Dames en here, kom skaterlag saam met Andrei die skreeusnaakse hipnotiseur. Baie dankie, welkom. Vanaand, baie dankie. Vinnig 'n klein eksperimentjie. Almal in die gehoor. Steek gou-gou een hand op in die lug. Een hand. Wees braaf. Almal, een hand. Maak so met drie vingers. Maak so met twee vingers. Maak 'n sirkel met die vinger. Sit die sirkel op jou ken. Mooi, dis jou ken. Skerp. Ons het die intelligentste gehoor in Suid-Afrika in een gebou. Dis wonderlik. Wat ons vanaand soek, vrywilligers, as jy graag wil deelneem aan vanaand se vertoning, wil ek jou baie graag op die verhoog hê. As ek sê vrywilligers, dan spring jy op, jy hardloop vorentoe. Hoe meer mense, hoe beter raak die vertoning. Verhoog is oop. Ek het so 10 stoele agter my, dis so 15 na 30 vrywilligers. Ek soos 'n taxi, ek kan altyd nog een opsit. So as jy wil deelneem, kom ons kry vrywilligers op die verhoog. Spring. Goeiedag, welkom. Goeiedag, julle kan maar net so aan die agterkant ook staan. Altyd spasie, staan maar net so aan die agterkant. Goeiedag, welkom. Julle is laat. Oké, goeiedag. Nog iemand? Iemand anders? Skoonma? Oké. Dames en here, hier hoe dit werk. Vir die volgende 5 minute het ek absolute stilte nodig. Ek gaan gou-gou deur hierdie mense werk. Ons gaan die beste vrywilligers kry. Maar as jy hulle waai gaan maak, dan word hulle wakker en dan moet ek jou hipnotiseer. Nou, aangesien jy nie deel wil wees van vanaand se vertoning nie, geef my die 5 minute. Kom ons kry hulle uitgesorteer. Dan is ons weer by julle. Baie dankie. Oké, almal op die verhoog, almal op die verhoog. Kyk gou hierso, slaap, slaap, slaap. Lekker diep en vas in die slaap. Ek dink hulle ontwikkel 'n verhoudingkie hierso. As ek my vingers klap, almal vir julle, as ek my vingers klap, is jy 'n bekende akteur. Jy speel die rol van 'n item of 'n dier of wat ook al ek vir jou gaan gee. So as ek my vingers klap, die eerste rol is dit van 'n tikmasjien. As ek my vingers klap, is jy 'n tikmasjien. Wees kreatief, bly op jou sitplek. Jy's 'n tikmasjien. Hier gaan ons. 3, 2, 1, jy's 'n tikmasjien. Hallo, vinniger en vinniger. Tikmasjien, 20 woorde 'n minuut, 30 woorde 'n minuut. Hallo, vinniger en vinniger. 40, 50, 60 woorde 'n minuut. 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140. Vinniger en vinniger. 150. Slaap. Kan jy sien wie het nie groot geword met 'n tikmasjien nie. Hy is op die computer. As ek my vingers klap, jy nog steeds 'n dier. Ja, wel, jy is nog steeds 'n akteur. Jy speel die rol van die dier. Jy speel die rol van 'n koei wat gemelk word. Die boer het baie koue hande, by the way. So jy is 'n koei wat gemelk word, boer het baie koue hande. Dames, ek bedoel dit nie in daai manier nie. So interpreteer dit anders, né? 3, 2, 1, jy's 'n boer, jy's 'n koei, jy's 'n koei wat gemelk word. Almal van julle, wees kreatief. Jy's 'n koei wat gemelk word. Wakey, wakey, waarheid wakker. Goeiemôre, waarheid wakker. Hi. Welkom te hi. Joe. Waarheid wakker, wakey, wakey. Hi, goeiemôre. Hi, wat maak jy op die vloer? Weet jy wat het jy nou net gedoen? Nee. Dis 'n koei. En ek bedoel dit letterlik. Jy was, ja. Kom ons begin gou-gou, ons ontmoet gou-gou die mense. Julle is fantasties gehoor, by the way. Jou naam is by die gehoor? Nien. Nien. En Nien, is jy gehipnotiseer? Nee. Nee, slaap. Daar is hy, skerp. Hi, jy is? John. John, dink jy jy is gehipnotiseer? Bietjie weird, jy sal nie doen wat sy doen nie, sal jy? Nee. Nee, jy sal slaap. Daar is hy. Wat dink jy van John? Weird, nee? Very. Ja, jy sal dit nie doen nie, sal jy? Nee, slaap. Daar is hy. Alright, goeiemôre. Jy is? Ek is JP. JP, dink jy hulle is gehipnotiseer? Nee. Is jy? No. Nee, slaap. Daar is hy. Gaan daai kant toe, JP. Have fun. Okay. Hi, jou naam is? Martin. Martin, is jy gehipnotiseer? Bietjie weird. Ja, as jy na hulle kyk en dan wonder mens maar. Ja, daar's 'n moontlikheid dat jy gehipnotiseer is. Miskien 'n klein enetjie. Klein enetjie. As ek my vingers klap, gaan die stoel jou skok. Ah. Okay, waarheid wakker. Sit gou-gou. Sit, so. Alright, ruil met hierdie man. Sit jy gou-gou op sy stoel. Sit, dis plastiek, dit skok nie. Skuif oor, moenie skaam wees nie. Wel, is dit nou? Sit op sy stoel, Martin. Dis alright. Wat is jou naam? Tinus. Tinus, stoel alright. Ja. Ja, Ja, sien ons niks ernstig nie. Jou stoel oukei? Jy's nou gelukkig. Hy skok nie meer nie, nee. Albei van julle 3 2 1. Ah! Sit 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 toe ek het dit afgeskakel, sit. Dis 'n knoppie hier onder. Dis 'n toertjie. Ek druk 'n knoppie, jy voel die skok, niks ernstig nie. Slaap, slaap, lekker diep, daar's hy. Okay. Hi, wat is jou naam? Stuart. Stuart, jy geïdentifiseer Stuart. Ek weet. Wat dink jy van hierdie klomp? Mal, nee. Ja. Jy sal dit nie doen nie, sal jy? Nee. Nee, jy's kaal, Stuart, jy's kaal. Heeltemal kaal. Ons gaan oh, what the hell, slaap. Slaap, slaap, slaap. Stuart wil slaap, laat hom maar slaap. Stuart, slaap daai kant toe. Okay, wat dink jy van hulle? Bietjie mal. Ja, slaap. Hy kies die dame, dis 'n goeie begin. Jou naam is Madeleine. Madeleine. Madeleine, dink jy jy's gehipnotiseer? Nee, want jy was die koei vroeër. Kan jy onthou jy was 'n koei? Nee, want jy maak 'n goeie een. Nee, en dit is nie in 'n lelike manier nie. Jy daar's hy slaap, skerp. En jou naam is Damien. Damien, is jy gehipnotiseer, Damien? Ja, jy slaap mooi, daar's hy. Almal van julle, as ek my vingers klap, dan kry ek koud. So ek wil hê jy moet nader aan mekaar skuif, nog nader. Jy kry vrek koud, skuif al hoe nader aan mekaar. Almal van julle, daar's hy. Vinnig, vinnig, skuif gou-gou nader aan mekaar. Dis vrek koud, al hoe nader, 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 nader. Regtig naby. Nou slaap, slaap, bly soos jy is, slaap. Slaap, bly soos jy is. Slaap, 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 bly soos jy is. Slaap, bly soos jy is. Ek dink hierdie stoel gaan ons verlaat. Waar maak ons eerste wakker? As ek aan jou raak, maak ek jou wakker. Wakey, wakey, goeiemôre. Hi. Dis omtrent die enigste stryd ou in hierdie gehoor. Wakey, wakey, waar word wakker? Hi. Hierdie drie mense, waar word wakker? Wakey, wakey, waar word wakker? Hi. Goeiemôre. Moenie jou nek breek nie. Daar sit gou vir daar sy. Waar word wakker? Wakey, wakey, waar word wakker? Goeiemôre. Wat doen ons? Ken jy hierdie ou? Maar Ken jy hom, Jean? nee. Jy ken hom nou. As ek my vingers op as jy waar weet wakker, as jy nou wakker word, elke keer as ek die woord hipnose sê, gaan jy sweer my klere het verdwyn, onmiddellik weer verskyn. Elke keer as ek die woord hipnose sê, gaan jy sweer my klere het verdwyn, onmiddellik weer verskyn. Dis outomaties, dit verdwyn, verskyn outomaties. Jy bly op jou sitplek, is net totale verbasing. Waar weet wakker, wakey, wakey. Goeiemôre, welkom terug almal. Hi. Voel julle almal lekker? Daar's hy skerp. Dames en here, sover kyk jy na niks meer as suggestie nie. Baie mense sê, o, ek sal nie onder hipnose gaan nie. Maar jy het nie hipnose nodig. Jy het nie hipnose nodig om op hipnotiese suggestie te reageer nie. Vanaand as jy in die slaap raak, gaan jy in hipnose. En môreoggend hipnose weer, want hipnose is 'n aanhoudende. Ekskuus. Nee, ek is nou nie, julle is baie ongeskik, nee, ek is baie besig. Kan julle 'n bietjie stil hou? Dankie. Ek is jammer, ons praat oor hipnose en dan ons gaan altyd weet jy wat, nee, weet jy wat, elke keer as ek hipnose sê vir die gehoor. Almal, kyk gou-gou hierso, kyk gou-gou hier. Kom ons maak hulle skrik. Hou hulle dop, kyk gou-gou hier. Hipnose. Waarheid wakker, wakey, wakey, goeiemôre. Waarheid wakker, welkom terug, hi. Ja, dis in die woord van ek gaan gou-gou vir twee mense, ek wil twee mense uitnooi. Wat ons gedoen het, wat baie mense nou nie van weet nie, is ons is uit na 'n baie bekende winkelsentrum toe en ons het van die vrywilligers gekry om binne in die winkelsentrum deel te neem. Ek gaan gou-gou vir twee mense vra. Vir JP, kom gou-gou hierso, en Martin, kom hierso, want julle gaan dit geniet. Goeiedag. Staan vir my gou-gou aan albei kante. Laat ek julle net gou-gou mooi vraag vra of twee. Kan jy onthou, want jy weet jy was by 'n winkelsentrum, korrek? Ja. Sal jy enigstens vroue klere dra? Dis eintlik die vraag. Nee, ek dink nie so nie. Jy dink nie so nie, Ja. nie maklik nie, nee, maar jy kan ook nie onthou dat jy so dalk sou doen nie, of gedoen het nie. Ja, ek weet nie presies, ek dink ek het al bestaan. Dis altyd 'n kans, hè? Martin, want jy weet nooit, jy weet jy sal niks doen wat teen jou morele waardes is nie. So mens wonder. Martin, yes, jy was by die winkelsentrum. Kan jy onthou dat jy enigstens iets snaaks gedoen het? Wel, definitief nie vrouklere nie. Dis Jy lyk nie na die tipe. Ja, ek is nou nee, ook nie en ook nie iets lererigs nie. Soos lekker, jy weet hierdie wille dames. Ja, ek is nie eintlik in lere nie. Dis nie my ding nie. Okay. Hou gou-gou die skerm dop, ons sal vir julle iets wys. Okay. Geef my arm, ontspan, lekker diep slaap, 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 lekker diep en vas in die slaap. Selfde storie, lekker diep asem, slaap, lekker diep. Albei van julle luister baie mooi, as ek my vingers klap, so jy waarheid wakker. Ek het julle vandag na 'n winkel toe gebring. Dis 'n sweetpakwinkel, hulle verkoop moderne sweetpakke, nê. Dis vir die jeugdige man. Dis fancy. Dis alles wat jy nog altyd wou gehad het en ek koop vir jou hierdie sweetpak. Dis heeltemal gratis. Daarna gaan ons strand toe. Ons gaan bietjie uitgaan vandag. Ons gaan bietjie suntan en so die doel is om 'n sweetpak te kies wat vir jou die beste tan gaan gee, sodat jy geheel en al gelukkig is met die tan en die sweetpak. So my vingers stap waar wakker. Kom ons gaan kyk binnekant. Waar wakker. Wait, wait. My gens, kyk gou na hierdie winkel. Hulle het uitstekende sweetpakke. So kom in saam met my. Dan kyk ons bietjie rond. Ek weet nou nie of daar iets is wat julle van hou nie. Ja, wat dink jy van die goeie? Ja. Nee, ek is eintlik ook vir rooi. Vir rooi, rooi. Miskien, ek weet nie of daar enigstens rooi in jou kleur, wat is jou soort van idee van pret? Bietjie meer, sal ons bietjie af verder kyk. Ek los dit vir julle. Ek het die geld, so gaan mal. Is dit Jy dink dis jy? OK, wel as dit jou tipe van ding is en jy wil dit aanpas met die grootste plesier. Ek is letterlik hier vir julle. Ek het die budget, julle kan kyk. Dis letterlik julle ding. Ek het nie 'n probleem nie. Geen beswaar nie. So ja, ek stem saam. Hier is so van elke man dra dit, nee, dis nie die tipe van ding wat 'n mens wil hê nie. OK, werksarongs vir jou. Ek het nou nog nie eintlik gehad nie. Het jy iets gesien wat jy van hou? Hier is ons hier, ja, so pers en swart dingetjie. Is dit soort van jou situasie? Ja, dit klink regtig. OK, wel as jy dit wil probeer, ek weet nie wat dink jy van die pers? Is dit deel van, ja, dis 'n wat, ja, dis nou ja, skerp. Nee, die strikkie dingetjie is nogal andersins. Ten minste sal 'n mens bietjie kan kyk. OK, wel as jy het wat jy wil hê, aantrekkamers is julle sinne, gaan pas dit aan. Kom ons kyk hoe lyk julle. As julle gelukkig is daarmee, dan koop ek dit vir julle. Is nie 'n probleem nie. Skerp, gaan maar vir dit. Daar's hy. Kies maar net 'n aantrekkamer en getrek aan, moenie eers daar worry nie. O, het jy nog goed gekry of nie? O nee, doodreg, nee, doodreg. Gebruik die geleentheid. Ja, ag ja, jy weet jy kry ook net een keer die geleentheid in 'n jaar. So, aantrekkamer toe. Maar doodreg, 100. Kan ek jou pla? Hi. Kom gou deur, laat ons sien hoe lyk jy. Fantasties, fantasties. Dit pas jou. Hoe voel dit? Is dit gemaklik? Is dit Lekker, jy. Jy like it. Alright, ek sien ons het, ja, ag, is 'n plesier enige tyd, man. Dis heeltemal op my. Laat ek net gou iets vir JP kry. JP. Ekskuus, hi JP. Is jy ook, hi, is jy reg? Is jy gelukkig? Hoe pas die sweetpak? Dit is wonderlik. Daar's ons kyk nou. Ek dink is reg. Was soort van 'n verrassing. Ek het in hierdie hitte vir julle nog julle ding gereël. So ons gaan bietjie buitekant lê en suntan. Want julle lyk absoluut fantasties. Dit pas julle. So kom volg my. JP Martin, Wakey Wakey, waar weet wakker. Hi. Hi. Wat doen julle? Maar Skap vir julle nie net gou-gou reguit in die winkel en skiet en dan kan julle gou-gou gaan klere omruil. Daar's hy. Ons is nou weer terug met Kossake. Daar's niks lekkerder as 'n vroeë oggend ontbyt nie, veral as dit by 'n goeie eetplek is. Michael, kom gou-gou vorentoe. Kom kuier hier by my. Ek wil vir jou wys wat jy gedoen het die ander dag. Albei van julle slaap, slaap, slaap. As ek my vingers klap, persoon dan wie ek nou raak. As ek my vingers klap, is jy waarheid wakker. Jy gaan kos bestel. As die kos nou arriveer, dan proe die kos ongelooflik sleg. Dit gaan jou mond vreeslik brand, in ander woorde. Jy het nog nooit so iets gevoel in jou lewe nie. Elke stuk kos wat jy proe, gaan jou mond onmiddellik brand. Dis asof dit vol peper is, né? En jy gaan dit terugstuur. Jy gaan vreeslik kwaad wees daaroor. Elke keer dat jy kos in jou mond sit, gaan in jou mond vreeslik brand. Dit sal jy weet. Persoon aan wie ek nou raak, as jy wakker word, As die kos arriveer, dink jy weer dis vreeslik vreeslik smaaklik. Dis so smaaklik dat jy dit letterlik in jou mond in gaan stop. Jy gaan net die kos inlaai, want dit is so lekker. Jy gaan absolute waardering vir die kos wys, soos jy dit net ingaffel, want dit proef vir jou so lekker. Albei van julle waawyd wakker, wakey wakey. Goeiemôre. Kom ons kyk wat gebeur. So dis nou 'n heel nuwe boks. So ek moet net daar so spesiaal. Joune lekker. Joune. Dis nie vir my nie. Wat? Is jy brand op? Weet nie. Ja, ek het mos vir jou gesê jy moet nie chillies op. Ek het dit reg gemaak. Dis alles reg, dis 'n Ja, hoor splinter hierso. nuwe boks. Ek het reg gemaak. Ja, die baas het nou daar gestaan, ek ook, en hulle het geen chillies op bygesit nie. Dis 'n splinter nuwe bord weer eens. Ek hoop dis beter. Nee, ek dink jy moet net hier bly, hoor. Jy moet nie ver weg gaan. Ja. Kan ek die glas weer weg? Maar bring sommer nog 3 glase water terug. 3. Dan kan ek gou dit kry. Asseblief. Ja, dan. Ja, dan. Wie daai is brand, hoor. Dis niks fout. Ja. Benny? Benny? Wat gou, Benny? Ek het gesê 3 glase water. 3, die derde een kom nou. Ek het net kom hoor wat fout is. Is alles reg verder? Ja, ek sê meer niks meer. Daai goed te brand te veel, hoor. Ja, dis kak hoor. Te veel. Ja, nee. Kan ek dalk vir jou 'n stuk koek kry? Nee, ek dit sal ook brand. Ek weet jou, dit sal brand. Nee, los dit, dis right. Bring net nog water, bring net water. Nog water. Bring net water. Bring net nog water, bring net nog Nog water. glas Dis of te veel? reg. Dis reg, want sy kos brand ook vir my en hy, ja, alles brand hier so, hoor. Ek seker daar draai bytjies, daai suurlemoen moet Maar so brand. brand dit nie. Brand dit nie. Dit brand, ek het dan nou vanaand. Brand niks. Ag, ekskuus my meneer, ek weet nie wat is die probleem is. Alles in orde hierso? Ja, sy kos is blyk vir my baie lekker. Ja. Myne brand verskriklik. Soos chillies, chillies, Chillies Ja, of ek eet ietsie? glad nie chillies nie. Wat kan ons doen vir jou? Wat Ek kan kan jy nie. iets anders Nee, ek het nou al 2 keer my goed kos teruggestuur. Dan toe gaan kyk in kombuis alles. Ek is nou weer terug, hoor? Asseblief, man. Okay. Jammer dan. Weet jy, dit lyk kos nou sommer baie beter. Ja, sê. Jy het 'n bietjie vir Chris. Ek sal nou kyk kry. Sit nog water op. Lekker. Brand. hoor. Brand. Ja. Benny. Dit brand, hoor. Ek het nou al hoeveel keer hierdie goed teruggestuur, nou. Benny. Wat roep hy baas? Gaan roep hy baas. Wat is fout? Hierdie goed brand. Weet jy nou Ja, alles in nee, orde? glad nie, maar hierdie is, ek sweer. Chillies eet jy net by Indian shop, ek sweer, maar hierdie kan nie, hoor. Ons het ons beste gedoen, jy weet. Ek weet nie wat anders kan ons doen nie. Ons het regtig ons beste probeer. Ja, is slegste. Ja, maar eet jy dit dan hierso? Enigiets anders, kan ons enigiets anders? Nee, ek wil nie meer hê nie, ek wil nie meer hê nie. Hierdie goed brand verskriklik baie. Wat vir 'n snykoek? Mugga bean, ek sê jou nou. Dis glad nie vir my lekker nie. Chillies, ek het nog nooit, dis die eerste keer wat ek hier kom eet. Weet jy, ons gaan hier, ons definitief ons gaan Beter daar waiters probeer kry. die beste. Beter waiters kry hierdie Benny ou. Benny, ek het nou al 3 keer die kos, hoeveel keer die kos geëet? Ek vra vir hom water, hier is nou nog steeds net twee glase. Ja, groen is Benny. Waar wyd Ek wakker, is jammer. wide awake, wakey wakey, waar wyd wakker. Goeiemôre. Hoe proe die kos? Kan jy onthou wat nou net gebeur het? Jy het nou net die bestuurder uitgeskree, jy het vir hom al jou kos gegee. Kan jy onthou wat jy nou net gedoen het? Jy het al die kos geëet. Hoe het dit geproe? Sal jy sê dis 'n goeie plek om weer te kom eet? Ja, nee, is baie goeie plek. Nee, lyk vir my heel netjies hoor. Nee, is baie nice. Behalwe vir die kos. Ja, die kos het ek nou net. Ja. Baie dankie, kom ons plek toe, daar sê. Skerp. Jy het nie gedink jy kan soveel kos eet nie. Ons was eintlik bekommerd, want die man het gelyk of hy gaan begin bars van al die kos, maar hy het dit oorleef. Almal van julle op die voor geslaap, slaap, slaap. As ek my vingers krap, as jy wakker, as jy nou wakker word, die persoon aan wie ek raak, die volgende persoon en hierdie persoon hierso, as ek my vingers krap, as jy waar wakker, ek gaan vir jou 'n heerlike appel gee. Dit proe fantasties, of ten minste jy gaan dink dit proe fantasties. En jy gaan dit vreeslik geniet. Dis watertand lekker. Kom ons vat nog so een of twee mense. Kom ons pik op hierdie persoon. Watertand lekker appel en vir jou ook watertand lekker appel. Persoon aan wie ek raak. Julle sal egter agterkom dat die ander persone besig is om eie te eet. En jy weet hulle eet eie. Jy kan nie dink enigiemand is mal genoeg om 'n ei te eet nie, want jy eet 'n heerlike appel. Waar wyd wakker? Goeiemôre, waar wyd wakker? Kan ek gaan gou-gou vir julle 'n paar eie hierso gryp. Daar's hy, dankie, Idris, goed genoeg. Daar's hy, skerp. Ek het vir julle 'n paar eie gebring. Appels, skus. Moenie dit sê nie. Hier is vir jou appel. Dis 'n nuwe eksperimentele appel. Hulle groei hulle spesiaal, proe blykbaar ongelooflik. So ek het gehoop jy gaan dalk van sê hoe dit proe. Vir jou, hallo, daar's vir jou appel. En vir jou appel. Hy baie betaal, is omtrent R25 'n appel. Hoe proe die appel? Lekker. Lekker, ja. Jy sal die verskil ken tussen 'n appel en 'n ei. Ja, nee, ek vra jou, sulke dom mense. Hoe gaan dit met jou? Dit lyk my jy geniet dit. Ons het nog, ek het 'n pak. Eet eie. Rou eie. Eet nou die eie. Wat gaan aan met hulle? Wat eet jy? Dis 'n appel. Ja, presies. As jy nog, ek het nog, maar as jy nog wil hê, sal ek vir jou nog kry. Dis Hy is gehipnotiseer, hy weet nie wat hy sê nie. Weet jy, ek gaan vir jou 'n klein geheimpie vertel. Daai twee ouens aan daai kant, ek het hulle gehipnotiseer. Hulle dink ook hulle eet appels. Lekker dom, nee. Daai is 'n ei, my ou. Appel. Is jy mal? Daai appel. Ei. Maar jou lyk dan net soos myne. Nee, dis 'n appel. Maar ek sê myne is goed. Daai is 'n ei. Daai is 'n ei. Sien, ons stem saam oor helfte. Jy is halfpad 'n idioot. Jy eet 'n ei. Dis eie. Appel. Jy is heilig oortuig jy eet 'n appel. Waar weet wakker? Hi, wat eet jy? Ah. Wat is daai? Ja, jy het nou net vir hom gesê hy is halfpad daar, hy is halfpad 'n idioot, want jy eet 'n appel. Nee, hy is 'n volle idioot, want hy eet nog steeds. Waar weet wakker? Goeiemôre. Hi. Hi. Wat eet jy? Dis 'n ei. Ja, jy vertel vir my. Goeiemôre. Waar weet wakker? Hi. Kyk gou-gou. Spoeg op die vloer. Dis nie net eie wat soos appels proe nie. Somstyds kry vleis ook 'n lewe van hulle eie. Kom ons kyk. Slaap. So my vingers op, waar het wakker. Jy's 'n kassier, enigiemand wat vleis hier verbybring. Soos jy die vleis scan, gaan jy agterkom hierdie vleis word letterlik lewendig. Waar het wakker? Haai, kom vat in my vleis. Nee, moenie dit doen nie. Nee, ek moet dit nog huis toe vat. Nee, mevrou. Sit dit net in 'n sakkie asseblief. Nee. Wat's fout? Dis lewendig. Hoekom? Nee, dis geen lewendig nie. Jy verbeel jou. Nee. Nou moet ek my ander hoender gaan haal. Mevrou, dit is lewendig. Nee, maar dit kan nie wees nie. Verskoon my, wat doen jy? En toe word die wors 'n slang. Dis slang. Verskoon my, ek het daai vleis eet vanaand. Ek kan nie sien nie, waar is jou bestuurder? Ons is nou weer terug en dan word een van hierdie mense 'n miljonair. Kom ons gee gou-gou 'n miljoen reg vir een van hierdie mense. Kom jy gou-gou vir my vorentoe. Goeiedag. Nee, om seker te maak, wat is jou naam? Tinus. Tinus, as ek jou in 5 minute moet vra wat jou naam is, wat gaan jy sê? Tinus. Tinus, jy sal dit nie vergeet nie. Nee, slaap. Tinus, as ek my vingers krap, is jy waar wakker? Okay, as ek my vingers krap, is jy waar wakker? As jy wakker word, kan jy glad nie jou naam onthou nie. Al probeer jy hoe hard, jou naam is weg en dit bly weg tot ek dit vir jou teruggee. Al noem ek jou naam oor en oor, Tinus, gaan jy dit glad nie herken nie. Waar wakker? Wakey wakey. Welkom by Wen 'n Miljoen. Ons eerste deelnemer vanaand, Tinus, baie welkom vir R1000. Wat is 4 + 3? 7. 7, sien, skerp. Jy het R1000. Maklik. Daar's hy. Vir R5000, Tinus, 5000, maak dit 50 000. Ek het baie geld. R50 000. Wat is die naam van die Suid-Afrikaanse president? Dink baie mooi, Tinus, want baie mense kry hierdie een verkeerd, né? Die naam van die Suid-Afrikaanse president. Thabo Mbeki. Daar's hy, baie mooi. Alright, R500 000, Tinus. Laaste vraag. 1 miljoen rand in kontant vanaand op die plek, Tinus. 1 miljoen rand. Dis 'n baie maklike vraag. Jy het nog steeds al drie daai lewenslyne. Jy het nog die opsie om die geld te wen. Baie maklik. Die vraag is, wat is jou naam? Dink baie mooi daaroor. Is nie moeilik hier nie. Wat is jou naam? Daar's 4 opsies, Tinus. Dis Andre, Andrew, Barry of Tinus. Een van daai 4 is jou naam. Lui enige van hulle 'n klokkie? Ja, dink mooi. Dis nie moeilik nie, Tinus. Dis 'n taamlik 'n maklike vraag is. Andre, Andrew. Ekskuus. Het jy die regte kaartjie? Ek is nie dom nie. Andre, Andrew, Tinus of Barry. Nou jy kan een van daai 3 lewenslyne speel. So ons kan dit vir die gehoor gee. Jy kan 'n vriend bel of jy kan een verwyder, wel 2 verwyder, 50-50. Watter een wil jy speel? Kom ons gebeur of probeer die gehoor eers. Gehoor, wil jy gehoor? Okay. 50-50. Ja, ek was o. Okay. Gehoor, as Tinus se naam Tinus is, steek op jou hand. Okay, die hele gehoor dink jou naam is Tinus. Kan ek nog 'n lewenslyn gebruik? Watter lewenslyn wil jy speel? Jy het nog, jy het wat, bel 'n vriend of 50-50? 50-50. Ons vat weg Andre en Andrew. Dit los jou met Barry of Tinus. Barry of Tinus. Een van daai 2, Tinus, is jou naam vanaand. 1 miljoen rand in kontant. Moenie sien wie agter raak nie. Barry of Tinus. Lui een van hulle 'n klokkie. Nee, maar ek dink ek leen so 'n bietjie na Barry toe. Na Barry. Sou jy staan so 'n bietjie nader dat jy, want jy kry my skoon sien jy agtig, né? Sou jy jou kind Tinus noem? Ja. Sal jy sou jou kind Tinus noem? Ja. So, dit kan Tinus wees. Nee. Hoekom nie? Jy het nog steeds een lifeline, nee, lewenslyn. Wat jy nog steeds oor het is daai ene wat jy bel 'n vriend. Het jy 'n vriend in die gehoor? Ja. Wie? My familie en my girlfriend is ook hier so. O, skerp, die hele lot. Okay, wel, ja. Noem een van hulle. Die meisie, wat is haar naam? Liz. Liz, waar is jy? Steek op jou hand. Liz, skree vir ons sy naam uit op die toppunt van jou stem. Liz sê jou naam is Tinus. Dis 'n miljoen rand. Partykeer raak sy so 'n bietjie te mekaar. Ek hoop Liz weet sy raak so 'n bietjie te mekaar, want sy's nou baie rooi. 1 miljoen rand, ons sal gou weer deur hulle hardloop. Is Andre, Andrew, Barry of Tinus gewees? Ons het Andre en Andrew weggevat. Dit los jou met Barry en Tinus. Ons die gehoor vanaand dink jou naam is Tinus, nie Barry nie. Jou meisie daar so dink jou naam is Tinus. Hulle was nou na by mekaar raak. 1 miljoen rand, jou finale antwoord, jy het 5 sekondes. Barry? Jou finale antwoord is? Barry? Barry. Dis Huh? Nee, dit, jammer, dit is verkeerd. Dis my naam. Ek ken hom. As hy, waar weet wakker, wakey. Tinus, as ek jou naam moet vra vir 'n miljoen rand, wat sou jy sê? Tinus. Tinus, wie is Barry? Enigste Barry wat ek ken is 'n vriend van my broer. Jy het nog net gesê jou naam is Barry. Het. Lekker hande klap, baie dankie. Tinus, professor, lekker, daar is hy. Alright. JP, kom gou-gou vir my hierso. Kom kuier gou-gou hierso voor. Hi, goeiedag. Ek wil jou net so 'n paar persoonlike vragies vra. Alright, JP, jou werk. Wat doen jy vir werk? Ek is 'n student. Student. Laat ons net gou dit hierso kry. Ja, woonstel, bly in 'n woonstel of 'n huis? Ek bly in 'n koshuis. Koshuis. Slaap. As ek my vingers kap, as jy wakker, as jy nou wakker word, dan dink jy jy lees die nuus. Jy's 'n professionele nuusleser. Terwyl die persoon die nuus lees, jou gedeelte vanaand is die weerberig en jy gaan vir ons die weer lees. Dames en here, vroeër vanjaar, Januarie inteendeel, was ek op 'n program, of ek was bevoorreg genoeg om op 'n program deel te neem wat op Kyknet uitgesaai word. Die program se naam was Voorblad. Vanaand het ek hom uitgenooi, wanneer ek sê hom, die aanbieder van die einste program Voorblad, 'n baie spesiale vriend, 'n wonderlike gas, 'n briljante sanger. Welkom op die verhoog, Jacques Botha. Lekker hande klap. Welkom Jacques. Goed om jou te sien. Welkom, welkom. Ek het vanaand 'n persoon saamgebring. So wat ek graag wil hê jy moet vir my doen is, ek wil hê jy moet vir my honest wees, want soos hulle nou sê, fair is fair, nee, ek was nou op jou program en ek moes mense hypnotiseer en ons het hierdie ou hier vir jou opgelei en hy's 'n professionele nuusleser. Hy lyk nie nou so deftig soos jy nie, maar die man ken sy storie. So ek gaan vir hom wakker maak en dan gee ek vir jou die vloer. Waar het wakker? Hi. Goeienaand, dit is 6 uur en tyd vir die nuus. My naam is Jacques Botha en ons weeraanbieder is JP de Plooy. Polisie is tans op soek na 'n student genaamd JP de Plooy, wie se koshuis in Auckland Park in 'n sinkgat verdwyn het. Die polisie het bevestig dat die persoon in lyn is vir 10 miljoen rand. Kompensasie wat daarmee saamgaan, maar slegs as hulle hom binne die volgende 5 minute kan opspoor. Nee, dis nie snaaks nie. JP, ons is op die lig gesit. Dis nie snaaks nie. Hulle gaan ons ook fire. Maar Jacques, die polisie soek my. Dis nou. Jacques, die polisie soek my. Vir jou? Ja, want dis my naam. Dis my persoonlike lewe daarin nou. Okay, dis fyn, dis fyn. Dis nou jou weer. Die weer word nou aangebied deur JP de Plooy. Hoor nou jou, JP. Okay. Dis Jacques. Okay. Het sal 'n sonskyndag in Johannesburg wees. Met bietjie bewolktheid in die middag, miskien 'n kans van reën. Ek weet dis laat in die jaar, maar ek sien nie oor dit voorspel nie. Maar verder oor die res van die land gaan dit 'n wonderlike paar dae wees. En ja, ek dink is oor na jou toe. Baie dankie, JP. Okay. 'n Weghardlopende stootskraper het vandag in 'n stilstaande kar gebots. Die kar, 'n Toyota Tazz, registrasienommer Juliet Lima Kilo, JLK 297 GP vir Gauteng, is totaal en al vernietig. Versekeringsadviseurs sê hierdie tipe ongeluk word nie deur versekering gedek nie. Hulle is tans op soek na die eienaar sodat hulle die kar onder sy deur kan instoot. Jacques, probeer hulle nou snaaks wees? Nee. Dis my kar daar. Die Tazz? Ja, die Tazz. Nie die skootskraper nie, die Tazz. Jy het probleme, hoor. Ja. Jou kar is deur 'n stootskraper heeltemal verwoes. Laat ek net die nuus klaarmaak. Nee, maar Dit was die 6 uur nuus en van my Jacques Botha en JP de Plooy sê ons goeiedag, alles van die beste. So. Is jy ernstig oor daai ander gedeelte? En Waar was wakker? JP, hi. Wat het jy nou net gedoen? Jy het die nuus gelees. Baie dankie JP, terug na jou sitplek toe. Baie dankie. Ons sê vir JP lekker hande klap. Baie dankie JP. Jacques, moet nêrens heen gaan nie. Baie, baie dankie Jacques. Ek waardeer vreeslik om jou op toring te hê. Kom ons sê vir Jacques en vir sy vrou Lisel lekker groot hande klap. Baie dankie. Pretoria, Jacaranda stad, is weer oktober maand. Miskien is dit die rede dat ek so verlang vanaand. Want hoeveel jare het jy met my lief en leed gedeel en stil geluister wanneer ek my jou gitaar bespeel. Du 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 du, du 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 du, stil geluister wanneer ek my jou gitaar bespeel. Pretoria, Jacaranda stad, waar ek so graag alleen straal op en af gesuiker het in die lentereën, waar meisies lang na middernag nog deur die vensters loer en dromend luister na die lied van elke Van elke troubadour. Pretoria, jacaranda stad, die tyd gaan gou verby. Daar die jare lê soos vuil, blou berge agter my. Maar steeds is ek 'n troubadour, wat almal wil vertel van jou jacaranda stad, met sang en snarespel. Du, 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 du. Du, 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 du. Jou jacaranda stad, met sang en snarespel. Du, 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 du. Du, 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 du. Jou jacaranda stad, met sang en snarespel. Terwyl ek so aan die gang is, Martin, kom gou-gou hierso, nee, ek wil jou net iets vra, want dis 'n baie, kom hier so, ja, dis 'n mooi baadjie wat jy dra. Dis baie skerp, nê? Nee? Waar kry jy dit? By een van my vriende gekry. Is dit staan net vas hierso, kyk, ja. It's nice, want dis 'n duur baadjie. Dit is soos, dit lyk soos 'n R4000. Ja, ek weet nie, hy het nie gesê so duur nie, maar ek dink dit is 'n bietjie te groot vir hom toe. Baie goeie vriend vir my. Ja, Nou, pas, ja. Ek wil jou ietsie wys. Kyk gou-gou hier agter. Slaap. As my vinnig sê, waar word wakker, jy's 'n dief. Jy's in hierdie baie duur winkel vandag en jy besluit jy gaan 'n paar goed steel. Jy's 'n professioneel, jy doen dit al jare. Jou doel is om 'n leerbaadjie te steel, maar as jy nog 'n paar goed by kan kry in die proses, sal dit jou ook nog pas. Waar word wakker? Kijk maar. Hallo. Gaan het met jou? Ja, ek glo nie dit was ek daai nie. Okay. Ah, nee. Ah. Ja, jy maak 'n fout, dit was nie ek nie. Jy maak 'n fout hierso. Vat vir jou. Ja, my ma gaan nie van uitvind. Ouens, dit was nie ek, julle moet my glo, ouens. Ah, nee. Ah, come on. Ek moet jou gerusstel. Daar is maniere. Ek is aangestel deur die regering om diewe te vang. En ja, en so ons is nie ge-worried oor die baadjie nie. Ons het geweet ons sal hom terugkry. Ek gaan jou wys hoe ons dit doen. Kyk gou-gou hierso. Hallo? Martin slaap. Sien, dis hoekom jy nie moet bestuur en op jou selfoon praat op dieselfde tyd nie. Ons is hier by die Springs Theater, sekerlik een van Suid-Afrika se besigste teaters. En ons verfilm ons eerste vertoning vir Kyk Net. Nou, ons wil graag talle meer vertonings vir u aanbied, maar ons het u advies nodig. As u vir ons 'n e-pos stuur wat vir ons vertel Wat u wil sien, wie op die verhoog wil sien en wat u van die vertoning gedink het, gaan ons dit hoogs op prys stel. U kan na enigiets van ons webwerwe toe gaan, maar ons gaan 'n geleentheid gee vir die mense by die huis om kaartjies te wen na my vertoning toe. Ek gaan vir jou nommer gee. Die nommer is 083 910 9394. Wat u doen is u bel daai telefoonnommer en sê vir ons watter roetine vanaand vir u die snaakste was. Indien u ons wenner is vir die aand, dan stuur ons vir u 2 gratis kaartjies na vertoning of na my vertoning reg oor die land. Ek gaan gou-gou die nommer herhaal: 083 910 9394. Bel die nommer, sê net vir ons watter roetine vanaand vir u die snaakste was op die verhoog en u wen dalk nog kaartjies om my te sien lewendig op die verhoog. Wie weet, dalk neem jy deel. Vandag se mans word al hoe meer en meer haarbewus. En ons het vir Pieter in die winkelsentrum ingevat. Kom ons kyk wat gebeur toe nou met Pieter. Slap, as ek my vingers klap, is jy waarheid wakker. Ek gaan 'n pruik op jou kop sit. Jy gaan dink dis jou regte hare. Enige veranderings wat die haarkapper aan jou hare sal maak, gaan vir jou vreeslik kwaad maak. Jy gaan op hom skree, jy gaan kwaad wees. Jy het hier gekom om jou hare te sny. Hierdie is jou regte hare, is vers wat jy aangaan en jy soek die perfekte haarstyl. Waarheid wakker, wakey wakey. Oh, gaan dit? Pieter, ja, van die Afrikaans. Ja, Afrikaans, ja. How are we going to continue with you? Net bietjie korter, hè. Bietjie korter. Dat is bietjie gekoek, net bietjie uitsoek, ja. What about a bit of colour? Maybe for these guys. Nee, los my grys hare asseblief. You okay with it? Ja. Right, you want me to layer it for you? Keep it nice and Nee, straight? niks fancy nie. Net bietjie uit my ore en my oë uit, nee, so. Ja. Ja, solank jy net nie my kleur uit dan ek like die grys. Right, so like this one. Ja, asseblief. Okay, that's fine. Slaap. Waarheid wakker, wakey wakey. It is. It's pretty funky, huh? You like Jy it? mal in jou kop, man. What's wrong with it? This thing, this is what everybody goes for. Mens hoor by almal julle so 'n goeie plek en nou kom julle en julle maak sulke stroomdroog. You want me to change it for you? Ja, man, asseblief man, ek We'll wat send you through, we'll sort it out. Your length's still there, which is nice. But this is the Daar's nie meer die lengte nie. Ek het gesê net korter, nie weg nie. Kyk hoe lyk dit, man. Waar's my grys hare? They put on the wrong colour for both of them, but Slaap. Waarheid wakker. You've had a little bit of a problem, man. I think the shampoo for both of you is a bit strong for your hair. Kyk wat het jy aangevang? Waar's my hare, ou? Doesn't look that bad. Doesn't look that bad. This is the way it goes. Ja, miskien nie vir jou nie, man. Ag nee, k, man, kyk al hierdie plooie, man. I'll give you a treatment on the house. Nee, k, man, kyk hier so lyk dit. Ag nee, man, dit is nie, ag nee, man. Waarheid wakker. Right, you didn't like the look I gave you just now. What we've done now is Luister hier so, give you a little boetiekie. bit of brown in the front. Luister hier, boetie, ek gee nie om wie die hel jy is nie, my maat. Jy dinger my hare op hierso. Well, I'm trying, I'm just trying to sort it out for you. You can put a little bit of spray on it. And we'll start Wat gaan jou nice and- spray op vir my, man? What do you want, your grey back? Man, ek soek my lengte terug. Ek moet gaan werk nog. You want to ask somebody else if they like it? Ek gee nie om wie se opinies nie, dis my opinie, is my blye hare. Kyk wat het jy dit stront aangevang. Ek soek my hare terug nou, my maat. What about extensions? Extensions se moeder, ek soek my hare, my grys en my swart, ek soek dit terug. I'll put extensions in, your hair will be long again. Julle met julle sprays en extensions en al hierdie stront, sit my original hare terug asseblief. It's about 2 hours and it's done. Kan jy onthou, laaitie, my hare was lank, grys, swart. Nou as jy dit onthou, dit kry jy tot hierso. So now I'm trying to fix it for you. Ek moet, ag nee, jissie, ag, asseblief, nou my hare. Asseblief, nou, asseblief. Bly in die slaap. Waarheid wakker, wakey wakey. Listen, we've had a little bit of a problem. Okay, don't panic. Your hair's going to come back. I'm going to sort it out for you very, very soon. You move. Wat gaat hier aan, meneer? You move. I'll cut your ear a little bit. Jy sny my oor. This is an accident. Bring vir my net 'n dollar se skerp dat ek jou ore sny. Kom. Weet jy hoe seer is dit? Lyk of ek moet steke kry, man. Nou is dit net my blye hare nie, is my ore op. I'm going to sort it out. I'm gonna Ek dink jy moet my hare net so los, hoor. I'll try, but I mean, you're very difficult to please. Is ek difficult? I apologize. Is ek die een wat jy apologize? Your hair, we're going to sort out for you. Wat van my oor? Hare kan nog miskien teruggroei, my bloody oor man. 5 minutes, that'll stop bleeding. 5 minutes. Kyk hier so my maat. Kyk daai bloed. Worse than what it is. That'll stop bleeding now. Just bleeds them up because it's the top of the ear. Ja, maar nog steeds, daar's 'n bloody oop wond. Hoe moet ek weet julle skerre is nie vuil nie? Was julle julle skerre? All the time. We disinfect all our tools, all the time. Nee my maat, ek dink ek kan dit uitsorteer vir jou. Kyk gou-gou hierso. Kyk gou, dis magic. Kyk, hou dop in die spieël. Kyk gou-gou hierso. Wat dink jy daarvan? Kwaad. Maar my oor is nog stukkend. Slaap. My vingers kan waarheid wakker, voel fantasties. Waarheid wakker, wakey wakey. Goeiemôre. Is jou hare vir jou uitgesorteer? Nee, amper. Okay. Ek is beter. Ek is gelukkig met die man so. Ja, dankie. Uitstekend. Dit sou jy hom recommend dat sy haarkapper is hy verdien sy uitstekend, hy doen die werk mooi. En hierdie snaakse roodjie teen die kant van die gesig. Dis seker shampoo nog, maar is alright. Ons sal dit uitvat. Ja, nee, dankie man. Nee, jy is bakgat man, bliksem, nee, jy is kwaad. Al die dames, julle kan nou wakker bly, al die mans slaap. Nou hierdie doen ons nou spesifiek vir die dames wat in die teater is. Alhoewel hierdie twee raak al hoe meer en meer gemaklik miskien. Miskien moet ons maar net vir hulle kamer bespreek. As ek my vingers krap, al die mans, ek my vingers krap en jy hoor hierdie liedjie, luister na hierdie liedjie. Slaap. As jy op jou voete, jy is Suid-Afrika se eie Full Monty span. Jy's hier om vanaand vir hierdie gehoor op te tree. Jy's op jou voete, jy's vol energie, ywer. Jy gaan deur jou hele roetine. Jy trek jou klere stadig uit met energie, met ywer, met lus. Jy wys vir die gehoor hoe fantasties jy is. Jy wil hê hulle moet klap en skree en mal gaan, want jy is net die hottest ding wat nog ooit op hierdie aarde geloop het. So my vingers klap, waarheid wakker, Suid-Afrika se eie Full Monty span. Waarheid wakker, wakey wakey. Hier gaan ons. Ons stop nou maar daar. Dankie wat. Moenie meer niks slaap. Slaap. Hulle almal like blykbaar hom. Dis slaap. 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 Wat sê? Jou Space Cadet. Hoe gaan dit? Kyk gou die naald, as ek in my achterwerk druk, kry jy die pyn. Ja. Slaap. Slaap. Almal vir julle, as ek my vingers klap, waarheid wakker, voel fantasties, wonderlik uitgerus, voel of jy nou net 8 ure se heerlike slaap gehad het. Jy sal nie onder hipnose gaan tensy 'n professionele persoon jou hipnotiseer. Vriende en familie kan jou nie hipnotiseer nie. As jy nou wakker word, dan voel dit of jy 8 ure se heerlike slaap gehad het. Jy sal nie onder hipnose gaan tensy 'n professionele persoon jou hipnotiseer. Heeltemal normaal in elke manier, net soos jy was voor vanaand se vertoning begin het. Persoon aan wie ek nou raak, die persoon, JP. As ek jou terugstuur in die gehoor en as jy gaan sit en ek sê dames en here, dan sê jy vir my shut up, want ek irriteer die hel uit jou uit. As ek sê dames en here vir die tweede keer, dan raak jy nou goed kwaad en jy begin my beklei. Hoe meer ek beklei, hoe meer beklei jy terug. As ek sê dames en here vir die derde keer, dan het jy nou genoeg gehad en jy kom hier opgehardloop. Want ek sê hardloop, maar nou nie so hardloop dat elke kameraman saam aangesleep kom nie. Maak het net soos 'n drafstap. Kom hier op, want jy wil vir my slaan en jy wil vir my hart slaan. Almal van julle, as ek my vingers nou klap, as jy waarheid wakker, jy voel fantasties, wonderlik uitgerus, voel of jy 8 ure se heerlike slaap gehad het. Wanneer jy vanaand gaan slaap, gaan jy lekker in diep slaap. As jy môreoggend wakker word, word jy wakker en jy voel fantasties, maar vir nou as jy wakker word, voel jy absoluut wonderlik. 3, word stadig wakker. 2, jy voel fantasties. 1, waarheid wakker, waarheid wakker, wakey, wakey. Goeiemôre, staan gou-gou vir my regop, staan vir my regop. Dames en here, is nie vir hierdie mens was net ons geen vertoning gehad nie. Kos hier vir 'n heerlike, lekker handklap. Baie dankie. Ek gaan vir julle terugstuur na julle sitplek in die gehoor toe. Baie, baie dankie. Vreeslik waardeer, vreeslik dankie. Baie, baie dankie. Julle kan julle pad terugmaak na julle sitplek in die gehoor toe. Vreeslik dankie. Baie dankie. Vreeslik dankie. Ja, maar ons moet nou daai jas terughou. Baie dankie. Vreeslik dankie. Baie, baie dankie. En vreeslik dankie vir jou. Daar's hy. Vir die mense by die huis, net een laaste herinnering, 2 plekke waar jy kan gaan, stuur vir ons 'n e-pos, www.skaterlag.com. Stuur vir ons 'n e-pos soontoe of bel die nommer 083 910 9394. Sê vir ons wat was die snaakste roetine vanaand en jy wen twee kaartjies, dalk is jy die volgende een op die verhoog. Dames en here. Hey, bly stil. Bly stil. Ekskuus. Dis my vertoning, so ek mag praat. So ek betaal hier. So, okay, ja, okay. Dames en here. Bly nou stil asseblief. Ek het nou genoeg gehad. Is jy altyd so ongeskik? Ja. Kyk gou, lees my lippe, nee, lees gou-gou hierso. Praat jy met my? Praat met ja, nee. Nee, ek praat met die gehoor. Lees my lippe, dames en here. Ja, nou, ja, dis nou genoeg. Slaap. Daar sê met dit sê ek goeie nag tot 'n volgende keer. Alles van die beste.